Hoe denk jij over Jezus? Telk goddelijk? Of als menselijk? Of op een andere manier? Waar is mijn zondagkorant? Wou een woedende cliënt weer toe sê die korantse kantore bel. Mevrouw verduidelik die klerk geduldig. Vandaag is zaterdag. Die zondagkorant wordt eerst op een zondag afgeleverd. Daar is so lang stilte aan die andere kant. Wel, kom je antwoord. Dit verklaar hoekom daar vandag niemand bij die kerk was nie. Die lekker van preken wat opgeneem wordt via die internet en beschikbaar gesteld wordt, is dat het die saak maak wat de dag of tijd jy dit kyk nie. Dit is so voltyds toegankelijk, soos God ook voor ons is. So kom ons bid tot hierdie God, wat so toegankelijk is, dat God altijd naar ons luister. Heere, dankie dat u in die woord belooft dat u allemaal wat bij u skuil, laat blij wees en laat jubel. Ons weet vir partij voel dit die nou so nie, maar laat ons niet die hoop opgee dat ons blij kan wees en jubel nie. Laat ons vooral niet op u opgee nie. Amen. Ons gaan saam lees uit die skrif en wel uit Galasiërs hoofstuk 2 vanaf vers 16, gaan net enkele verse daar lees en ons wijst het dan ook vir jou. Paulus skryf, en toch weet ons dat de mens niet van sonde vrygespreek wordt door die wet van Mooses te onderhou nie, maar alleen door in Jezus Christus te gloe. Maar wat mij betreft, door die wet is ik voor die wet dood, zodat ik voor God kan leven. Ik is samen met Christus gekruisig, en nou is dit niet meer ik wat leven nie, maar Christus wat in mij leven. Die leven wat ik nou nog hier leven, leven ik in die geloof in die Seun van God, wat zijn liefde voor mij bewijst het, door zijn leven voor mij af te leen. Ons is in een van die opwindendste tijden van die christelijke kerk en die geloof in Jezus Christus. Leonard Sweet en Frank Viola sê in hulle boek Jesus Manifest, sy inleiding dat aan die ene kant het mense Jezus vir so lang as goddelik beskou, dat hulle moeite gehad het om oor hom in menselijke termen te denken. Maar nou die omgekeerde plaasgevind. Die literatuur, die besprekings die afgelopen paar jaar, vind het weer moeilijk om die goddelike in Jezus te zien. En wil hom afmaak as een gewone mens, weliswaar een besondere leier en voorbeeld. In hulle inleidende deel word gesê, and beyond both, the reality and experience of an indwelling Lord has been almost lost to the Christian faith. Nou, hierdie hele weerswaaie in die geloof is nie vreemd vir die geloof in Jezus Christus nie. En dit is ook nie net in ons tijd nie. Dit was al reeds destijds, toe Paulus sy briewe geskryf het ook geldig. In Galasiërs 2 vertel Paulus dat hy die openbaring gekry het om die nie-Jode te gaan bedien. Hy en Barnabas neem toe vir Titus saam na Jerusalem om daar met die geestelike leiders hieroor te praat. Die merkwaardige gebeur daar. Titus is een nie-Jood en hy word toe nie gevra om hom te laat besny volgens die Joodse traditie nie. Hiermee het die geestelike leierskap een definitieve keuze geneem om te verstaan dat Jezus niet net die Messias voor die Jode is nie, maar ook die Messias, die Verlosser, die Gesalfde voor alle nasies. Later toe Petrus in Antiochië kom, het hy wat een Jood was, gereeld saam met nie-Jode geëet. Maar toe een conservatieve groep Joodse christene kom besoek afleed, het hy homself met eens op een afstand gehou van die nie-Jode. Nou kom Paulus se hele argument, en hy sê, dit moet juist nie gebeur nie. Paulus se argument is basis, dat jy konsekwent vir Jezus moet volg, en nie in die eerste plek die gebruike van die wet nie. Die wet het nie verlossing gebring nie. Dit beteken nie dat die wet wat die Jode volg nie, dat het onnodig is nie. Dit beteken net, dit bring nie verlossing nie. Daarom is die wet nie die toegang tot genade nie, nee, dit is net die wijze om God te dien. In kort, dit lyk vir my vanuit hierdie gedeelte, in elke tyd moet ons weer naar die bestaande gebruike en reëls en wette en regulasies kyk, of dit Godse genade in Jezus Christus verkondig. Na aanleiding van Petrus' terugval in die ou gebruike, is het raadsaam om te besef, watter krag het groepe op jou. Daarom moet je moeite doen om die kern van die saak te vinden om te besluiten. Moet niet een slagoffer word van groepsdruk en groepsmening nie. Net omdat die media
en die internet iets sê, is dit nie noodwendig die waarheid nie. Dit weet ons al degelijk. Net omdat een groot groep iets sê, is het ook nie noodwendig reg nie. Daarom wil ik graag jou aandag weer vestig op waaroor alles in die evangelie en in die geloof en in kerk wees gaan. Daar is net een saak en net een agenda en net een verhouding en net een rede en net een focus en net een visie. En dit is Jesus Christus. Kom eens kijken een oomblik na die verschillende opties. Jy kan aan die een kant Jesus so vergoddelik, dat jy jou van alles onttrek en in een skyn van heiligheid, jy dink jy is heilig, al hoe meer religieus word, met al hoe meer voorskrifte van hoe Christense lewe en hoe Christen self moet lyk. Ons kry dit vir alle groepe gelowiges wat vir jou so, met so langs die neus amper afkyk, hulle het so'n houding wat jou laat voel, jy weet nie waarvan jy praat as jy van die verhouding met Jesus praat, want hulle weet net die beste. En hulle het al die reels en al die moeds van hoe jy behoort te wees en te leef. Jy sal dit aan mekaar hoor, hulle praat van ons moet, jy moet, die moeds is baie sterk. Nou die goeie ding is dat sulke mense gewoonlik tekste onthou. Die slechte ding is, dat hierdie mense optree asof hulle die enigste is wat die waarheid beet het. Die goeie ding is, dat hierdie mense vir jou tekst vir elke geleentheid kan uitdruk en regtig probeer om dit te leef. Ons kan hulle dit ter ere gee. Die slechte ding is, dat hierdie mense die tekste dikwels uit context lees en leef in een wereld wat nie meer op dieselfde wijze bestaan nie en hulle gaan uiters selectief met tekste om. Maar hulle erken dit nie, want hulle weet mos beter. Dit leidt gewoonlik tot onttrekking uit die wereld en tot de oorlog met die rest van die wereld wat nie soos jy is nie. Wanneer Paulus vir die Galasiërs skryf, is die wereld die mekaar en hy wil hulle herinner aan die kernwaarhede van een verhouding met Jesus Christus. Hy veronderstel dan reeds die bekende, namelijk dat geloof belangrijk is, dat het juist geloof in Jesus Christus is wat centraal staan, dat jou gelewe gepas voor God moet wees. En nog meer, Paulus haal nie die goeie werke weg en vergeestelik die verhouding met Jesus nie. Jesus is God en Jesus was volledig mens. So Paulus het een andere accent, namelijk juist die verhouding in Jesus. Jy sal aan mekaar vir my die woorde hoor sê, in Jesus. Kom eens kyk na nog een kant. En dis om Jesus te vermenselik wat mense doen. Dis een ander optie wat nogal baie guns die afgelope tyd gewen het. Mense raak liries oor hoe wonderlik Jesus is, maar dis een vereering van een besondere menslikheid. En daarmee word Jesus eindelijk op diezelfde vlak gebring as iemand soos Gandhi, soos Moeder Teresa, soos president Nelson Mandela, soos Mohammed, soos Boeddha. Jy sal min mense kry wat jou sal aanvat as jy sê dat Jesus een besondere mens was. Die goeie ding is dat mense hom as een rolmodel neem. Die slechte ding is dat mense se verlossing verskraal en dit word verskraal tot hulle eie pogings as mens om die goeie te doen en so vir God of eindelijk vir hulle medemens dan te probeer bewys, hulle is eindelijk alright. Die goeie ding is dat mense vir Jesus meer as vriend neem. Die slechte ding is dat die Bybel vir hulle al hoe meer irrelevant word en mense al hoe meer lees oor Jesus en dus nie meer in een verhouding met Jesus leef nie. Die gevaar van vermenseliking van Jesus lê in selfidealisme, wat jou op die ou en so laat inbuig op jouself, dat jy die heeltyd met jouself besig bly en jouself jou eie Christus maak. Die hart van hierdie gevaar is om self die Messias te wees. En dit lyk maklik tot sosiale opstande en die gebruik van die godsdienst as 'n sleutel tot selfverryking. Jesus was volledig mens, maar volledig God ook. Paulus wat jy sê, jy word hier van sonde vrygespreek deur al jou menslike vermoëns en reëls nie. Jy kan nie net in eie krag die ewige lewe in Jesus deel nie. Inteendeel, jy moet in Jesus leef. En dis ook goddelik. Kom eens kyk na 'n derde optie. En dis 'n Jesus self optie. Die optie wat ek kies. Daar kom een punt waar jy nie net oor Jesus kan lees en dink jy ken hom nie. Jy kan nie van Jesus praat en reken, jy is in een geloofs- en liefdesverhouding met hom nie. Dis die punt waar jy met Jesus self begin gesels.
Jy beweeg in die mysterie van Jesus' verhouding met sy Vader en die Gees en die mens. Dis die punt waar Jesus jou aanraak as liefde van God vir verlore mense wat sy vriende word. En jy praat met Jesus self. Dis die waagstuk van intimiteit met die hemelse koneksie, waar jou wil nie meer oor jouself gaan en jou eie behoeftes en drange nie, maar om wat wil Jesus? Waar jou diepste vreugde in jou hart nie gaan oor wat jy kan kry nie, maar wie jy in Jesus kan wees, verander. Waar jy nie onttrek uit die nood van die wêreld nie, maar juist inbeweeg met die vertroue dat Jesus sal voorsien en sal wonders doen. Waar jou onbeantwoorde gebede die brug word na 'n dieper verhouding met Jesus. Waar die seer van jou lewe 'n nagmaal word in die eenwording van jou liefde in Jesus en Jesus se liefde vir jou. Waar die vreugde en genot van jou lewe 'n doop word in die genadige guns van Jesus se liefde vir jou. Waar begin hierdie verhouding in Jesus? Paulus sê in Galasiërs 2 vers 16: alleen deur in Jesus Christus te glo. Dis 'n verhouding waarin jy vir Jesus sê: U is die Messias. U is die gesalfde, U is die verlosser. Dis wat ek glo, Here. Wees U nou my Here, my eienaar. Daarom sê Paulus in Galasiërs 2 vanaf vers 19: ek is saam met Christus gekruisig en nou is dit nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe. Dis om vir Jesus in beheer van jou lewe te stel en jouself vir hom te gee. Jesus is nie 'n gewoonte of 'n wet wat jy moet onderhou of 'n beginsel wat jy moet nakom of 'n goeie idee nie. Jesus is God wat as mens gesterf het in jou plek. Jesus is in 'n lewende liefdesverhouding met jou en met mense vir wie hy lief is en wat hom liefhet. Jesus is liefde. Dis om jou in liefde oor te gee sodat dit nie meer jy is wat lewe nie, maar soos Paulus sê, Christus wat in jou lewe. Paulus skryf so merkwaardig oor hierdie verhouding met Jesus, oor hierdie mystieke eenheid in Jesus, dat hy homself sien as saam met Jesus gekruisig. Dis nie meer vir hom belangrik hoe hy voor mense moet lyk of om hulle goeie guns te geniet nie. Hy is in Jesus en dis genoeg. Jesus leef nou in hom. Die lewe wat hy nou lei, is nie meer sy eie nie, maar dit word geleef in geloof in die Seun van God, die Seun van God wat hom liefhet en homself vir Paulus en vir ons gegee het. Die geloof in Jesus gaan nie oor naby Jesus wees nie. Dis om verder te gaan as om net 'n vriend of net 'n volgeling van Jesus te wees. Dis om in Jesus te wees. As jy lief is vir Jesus, praat jy in en met Jesus. Mense soek so maklik geestelike ervarings deur die Heilige Gees, maar weet jy wat dit werklik dan is? Die Gees is net gefokus op Jesus. 'N Werklik geesvervulde ervaring is koneksie met Jesus. As iemand gevul is met die Gees van God, leef, eet en praat hy of sy Jesus. Dis regtig my gebed, dat ons Jesus se naam meer sal noem as ons gunsteling rugby of sokker of netbal of hokkie of wat ook al ons passie is. Dis my wens dat Jesus se gesindheid en gehoorsaamheid en getrouheid meer sal blyk in ons houding en ons moed vir die lewe. Dis my visie dat Jesus meer geken sal word as al die reëls en wette wat ons opstel. Dis my hoop dat die Heilige Gees vir elkeen 'n innerlike openbaring van Jesus sal gee, sodat jy in Jesus sal leef. In liefde leef. Napoleon het blykbaar gesê: Alexander, Caesar, Charlemagne, and I myself have founded great empires, but Jesus alone founded his empire upon love, and to this very day, millions would die for him. Jesus Christ was more than a man. Mag jy en ek elke dag begin met Galasiërs 2 vers 20 in ons harte en in ons gedagtes, om soos Paulus dan te kan sê, en nou is dit nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe.
Die genade van hierdie Jesus Christus, God wat mens geword het, en die liefde van God ons Skepper en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met jou wees en jou help, sodat dit nie meer jy is wat lewe nie, maar Christus wat in jou lewe. Amen. Ons sal bly wees as jy help om hierdie inspirasieboodskap by nog meer mense te kry. Volg die skakel wat op die skerm is of onderaan aangedui is. As jy gereeld inspirasievideo's wil beleef, volg ons op die YouTube kanaal of volg ons op Facebook. En vind nog meer inspirasie by ons webblad www.inspireguru en let op, die guru word G-U-R-O-U-X gespel, inspireguru.com. Leef geïnspireerd.